Voedselnood was nog altijd groot geweest. In Suid-Afrika, dit is een realiteit. Maar met die corona wat nou in die gang is, is daar baie meer versoeke. Ons kry elke dag net meer en meer versoeke. So ons gee vanmôre spesifiek vir die kerk in die Mielielande, gee ons kos wat hulle weer verder gaan versprei. En hulle is mos maar die mense wat weet waar die mense is wat nie kos het nie. So ons is baie bly dat hulle ook met georganiseerde landbou hande vat en so ook dan die kos kan uitdeel. Maar dis lekker om te weet dat mense wat nog wil help en wat wil bystaan en hande vat en kyk hoe ons mense tog kan help in hierdie tyd. So ons wil in elk geval baie baie dankie sê vir ons boere wat in hierdie koue omstandighede, want dit is regtig koud hier, vir ons die groente gebring het en die vrugte gebring het wat ons ook vandag kan uitdeel.